Hallo julle, hier is hoe my gesig lyk as ek dit doen. Hoor julle? Kyk hier. Volgende een. Okay. Volgende een. Wat is die poeies? Okay. En dus, we hebben gezien. Kijk jullie. Wil jullie zien hoe ons nieuwe tafel lijkt zover. Dit lijkt nog niet goed nie, maar dat is beter als niks. Ja. En maar polish het nou net. En skietpapier dit. En wil julle ook sien as julle baie nat is. Ja! Woe! Bye. Kijk, julle, hier is hoe dit voel as ek nat. Ag, hier is hoe dit lyk as ek nat word. Kijk julle, kyk hier. Ja. Hier is hoe dit lyk as ek parkour doen. Hallo julle. Wil jy sien hoe ek gelyk het toe ek begin het? Hier is hoe ek gelyk het vir my eerste front flip. Ek het siel geval. Maar nou kan ek se ziri doen. Sorry, laat ek het weer doen. Kijk, die trampoline is nat. Kijk, die sproeiers is nat. Aan, so dit is moeilijk. Nogal so my front flip te land. Maar nou gaan ek julle regtig wys. Sorry dat ek so baie moet jump. Maar hier is hoe ek moet doen. Wow, volk. Okay, boom, laat ek gaan. En dis wat ek nou kan doen. Ek kan nou maar land. Sien julle nou. Hallo julle, laat ek julle wys wat my sussie kan doen. Kijk, wat is het trick? Wow, dit is weer ons heeft die gezien nie? Sorry julle, ek sien nou weer. As nie ek sien nou. Nou, dis cool, nee julle? Papa! Alles, papa, ek het dit te doen en toe kan ek op my buik en toe land gaan. Rarig? Ja. Kijk, wys vir. Kijk, hallo julle, vandag gaan ek julle wys hoe 'n front flip lyk. Dis hoe 'n front flip lyk julle. Kijk, jy nou bietjie vir my. Papa! Julle, wil julle nog een kyk? Sien,
Kijk. Oh, ek het geval. Die eerste een het ek geland. Sorry julle. Het ek Kijk. Ja, julle kan mooi sien. Nou, kyk hierso. Gaan nou 'n mooi frontflip doen. Gaan hom try land. Oh, nee, hierdie trampoline is te glad. Laat ek weer try. Oh! Wat is hier? Ja. En dat is lekker. Maar dan gaan agter maak. Challenge accepted. Ik ga. Ja. Jump om, jump om. Jump! Ja. Wow! Kijk nou, ek. Challenge 3 accepted. Ja. Okay. Challenge accepted. Ja. Blim. Blim. Wow! Kijk nou hier weer jij. Ja, kijk voor die camera. Ja. Kijk, hou je over mij. Kijk, je over mij. Je over mij. Zo. Ik moet wat laten die camera aan dat worden.